Goeiemôre Blanco gemeente familie en baie welkom by Goeie Vrydag 2021. Ek groet jou in die naam van die Goeie Vader, jou Skepper, in die naam van die Goeie Seun, Jesus Christus, jou Verlosser, en in die naam van die Goeie Heilige Gees, jou Vertrooster. Amen. Ek staan hier achter in die kerkgebouw, en hier aan my linkerkant is een muurbehangsel wat René de Waal een paar jaar geleden vir ons gemaakt het. En dit is gebrei. Die laaste woorde van Jesus aan die kruis. En ons gaan vandaag stilstaan by hier die 7 laaste woorde van Jesus. Die eerste woorde van Jesus aan die kruis lees ons saam in Lukas 23 vers 33 en 34. Toe hulle by die plek kom wat Kopbeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig. Die een aan sy regterkant en die ander een aan sy linkerkant. En toe sê Jesus: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoe reageer ek en jy op hierdie eerste stelling van Jesus, te midde van die onreg wat aan hom gedoen word? Ons reageer soos wat hy ons leer, dat ons ook soos hy moet vergewe. Dink aan Petrus wat vir Jesus gevra het, maar Matteus 18 vers 21 en 22, Here, hoeveel keer moet ek vergewe? En Jesus wat dan in symboliese taal praat van die oneindigheid, 70 maal 7 keer moet jy vergewe. Omdat Jesus vergewe vir jou en my, kan ons ook ander vergewe. Die tweede kruiswoorde van Jesus lees ons saam in Lukas 23 vers 39 tot 43. Een van die misdadigers wat daar gehang het, het hom gelaster deur te sê: Is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en ons ook. Maar die ander een het om tereggewys en gesê: Is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan toch dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy: Jesus, dink aan my, wanneer u in u koninkryk kom. En Jesus antwoord hom: Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ek en jy moet die voorbeeld volg van hierdie misdadiger, wat sy eie sonde erken, ja, ek kry my verdiende loon, die straf vir my dade, maar dan uitroep om hulp na Jesus. Soos die man aan die kruis moet ek vergifnis vra, en in Christus ontvang ek hierdie versekering van vergifnis. En vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hierdie eerste en tweede kruiswoorde van Jesus kom sê vir jou en my: gee vergifnis soos Jesus en vra by hom om vergifnis en ontvang die ewige lewe. Luister saam na die gebed van die man aan die kruis. Thank you.
Die derde kruiswoorde lees ons saam in Johannes 19 vers 25 tot 27. By die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moeders suster en Maria, die vrou van Klopas, gestaan. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy baie lief was, wat bij haar staan, sê hy vir haar, daar is u seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Die voorbeeld van Jesus, as hy sy ma sien wat sy hart gebreek word deur sy dood, en wat op daardie stadium vooral nog nie verstaan, dat hy uiteindelik sal opstaan, en dat hy ook selfs haar verlosser sal wees nie, is om te sê, my beste vriend, Johannes, hy sal na jou kyk, ma. En ma, wees jy vir hom, my vriend, wees jy 'n ma. Jou en my respons op hierdie woorde van Jesus behoort te wees, hoe kan ek vir iemand anders, 'n oupa, 'n ouma, 'n pa, 'n ma wees? Hoe kan ek en jy as eggenoot liefdevol wees en sorg vir my eggenoot? Hoe kan ek 'n liefdevolle ouer wees teenoor my kind? Hoe kan ek as kind liefdevol wees teenoor my ouers? Hoe kan ek as werkgewer regverdig wees en as werknemer 'n getroue werker wees? Hoe kan ek as deel van Blanco gemeente 'n lewende lidmaat wees? Want ons hoort by mekaar. Die vierde kruiswoorde van Jesus weerklink in Aramees: Eli, Eli, lema sabachthani. My God, waarom het U my verlaat? En ons lees dit onder andere in Matteus 27 vers 45 tot 46. Van 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3 uur geduur. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep: Eli, Eli, lema sabachthani. Dit is my God, waarom het U my verlaat? In sy verlatenheid, in sy eensaamheid, vat hy die prys op hom vir jou en my, sodat ons nooit weer alleen hoef te wees nie, maar vir altyd in 'n verhouding kan wees met God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dan saam met hierdie uitroep van verlatenheid kom die vyfde woorde van Jesus. Ons lees dit in Johannes 19 vers 28. Hierna het Jesus, met die wete dat alles klaar volbring is en sodat die skrif vervul kan word, gesê: Ek is dors. Jesus as God wat volledig mens geword het, in sy pyn, in sy verlatenheid, hierdie menslike uitroep: Ek is dors. Ek kry swaar. Hy's verlate, hy's eensaam en hy's dors ter wille van my en ter wille van jou. Ek wil jou vra om saam met my 'n loflied te sê. Julle ken die lied Juig al wat leef met die koor Dankie Jesus. Lees dit hardop saam met my, die woorde in respons op die alleen wees, die verlatenheid, die dors en die liggaamlike gebrokenheid wat Jesus in ons plek gevat het aan die kruis. Juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig, want goedertieren is die Heer. Sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou al krag tot in die laaste nageslag. Dankie Jesus. Dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom. Halleluja. Halleluja, loof hom. Halleluja. Dankie vir wat U gedoen het in ons plek, Here Jesus. Amen. Die sesde woorde van Jesus aan die kruis is die woorde: Dit is volbring.
Johannes 19 vers 29 en 30 verwoord het so: daar het 'n kan vol suurwyn gestaan. Die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê: dit is volbring. Die boodskapvertaling vertaal daardie woorde: nou het ek alles gedoen wat ek moes doen. Die Engelse The Message sê: it's done. It is complete. Alles wat Jesus moes doen in gehoorzaamheid aan die Vader, om die ewige lewe te bewerk vir jou en vir my, om te betaal vir die sonde van die ganse mensdom van alle eeuwe, is afgehandel. Hy, as die ware onskuldige, is onregverdig skuldig bevind, tereggestel in my plek, in jou plek. En ons respons daarop is om te sê, dankie, dankie Jesus. Dan verwoord Lukas 23 vers 45 en 46 vir ons Jesus se laaste woorde: die son het opgehou skyn. Die voorhangsel in die tempel het middeldeur geskeur. En Jesus het hard uitgeroep: Vader, in U hand gee ek my lewe oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Hy gee homself oor en hy sterf in my plek, in jou plek. Hy gee sy lewe as 'n geskenk. Wanneer ons oor Kerstyd sing, Kersfees kom, dan praat ons oor God wat die grootste Kersgeskenk gee, Jesus Christus, sy Seun. Ja, hy het hom gegee, hy is gebore uit 'n maagd, hy het opgegroei, hy het vir 3 jaar lank het hy Palestina se stofstrate vol geloop, het hy geleer, het hy genees, maar uiteindelik is hy gebore en het hy gekom om te sterf, om te betaal in jou en my plek. Hy is ons plaasvervanger en daarom kan hy ons vryspreek, elkeen wat in hom glo. Hy wys vir ons wat dit beteken om jouself te gee. In antwoord op hierdie geskenk wat hy vir ons gee, homself, sê Paulus Romeine 12, moet ek en jy ook onsself dan gee. Sê, hier is ek, Here, vir my aardse bestaan en vir my ewige bestaan. Hier is ek, vat my. Hy gee homself. En daarom die brood en daarom die wyn, keer op keer. Wanneer ons die brood saam eet, saam met medegelowiges, en die wyn drink, en onthou, Jesus se liggaam is gebreek vir my. Sy bloed het gevloei, sy lewe is gegee vir my. Dan sê ons dankie Jesus. Vriende, ek wil vra dat jy nou daar by die huis brood en wyn of vrugtesap gereed kry. En dan luister na hierdie lied: eet die brood, drink die wyn, glo in Christus. Hy stil jou honger. En saam as gesin of as familie of as enkeling, die brood eet, die wyn drink en sê, dankie Jesus, dankie vir wat U gedoen het, dankie vir wat U gee, U self in my plek. Kom ons gebruik die brood en die wyn. Jou honger
Christ and you will not thirst. Dankie, Heere Jesus, dat U ons nou gevoed het met U lichaam en met U bloed. Amen. As jy vanoggend hier in die kerkgebouw was tydens hier die diens, dan zou je gezien het hoe daar nou uitgestapt wordt met die kruis tot hier buiten in een doodse stilte uitgestapt wordt. Die sien wordt niet uitgesprek nie, maar daar is stilte. En morgen is stil zaterdag. En dan kom ons terug aan destijds waar die ganse kosmos gespannen gewacht het oor wat gaan gebeur. En dan wil ons jou uitnooi om zondagochtend hier op YouTube of bij die kerkgebouw te komen om wit kleren aan te trekken en om hier te komen met jouw masker en om dan die opstanding van Jezus te komen vieren. Ek wil daarom vragen dat jy nou sal stil word en dat jy sal luister na hierdie lied wat ek nou vir jou gaan speel in stilte en so voorberei vir stil saterdag voordat die groot fees sondag gaan afskop.